Goeiemôre New Doxa, dis 'n heerlike dinsdagoggend, 24ste November en ek wil vanoggend weer met jou praat oor die gedagte, hoe verloor 'n mens Jesus? Die jaar is in die pylvak, ons is besig om Kersfees te nader waar ons sy koms gaan herdenk. Ons het gister gepraat oor hoe hy onder ons kom woon en hoe die Here by my en jou wil woon. En as sy pa en sy ma hom kon verloor, hoeveel te meer kan het met my en jou dalk gebeur, dat ons op die einde van die dag Christus verloor. Nou, ons het gesien hoe dat Josef en Maria op pad is na Jerusalem toe, feesvier en op pad huis toe, agterkom Jesus is weg. En vir 3 dae, met angs, soek hulle na hulle kind. Hulle soek na Jesus. En toe hulle hom kry en vra maar, hoekom het jy dit gedoen? Toe vra die Here vir hulle in vers 49, waarom het u my gesoek? Het u nie geweet dat ek in die dinge van my vader moet wees nie? Hoekom het julle my gesoek? Het julle nie geweet waar om my te kry nie? Is dit nie voor die hand liggend dat ek in die dinge van my vader sal wees nie? Nou, die woordjie, die ou vertaling praat van dat ek in die dinge van my vader moet wees. Die nuwe vertaling sê dat ek in die huis van my vader moet wees. Maar in die Grieks staan daar nie regtig dinge of huis nie. Dit is amper asof die Here Jesus en sy ouers iets probeer sê wat ons baie keer ook mis. Het julle nie geweet, ek moet wees in Vader. En dit is 'n baie sterk verhoudingsstelling. Baie keer kan ek en jy so besig wees met die dinge van die Here. Josef en Maria was besig met 'n fees, 'n fees ter ere van God, dis hoekom hulle in Jerusalem was. En tog verloor hulle Jesus Christus. En partykeer verloor ek en jy ook die plot van die story. Wanneer ons besig is met die dinge van die Here of in die huis van die Here, maar ons besef nie dit gaan oor die Here. Efesiërs 1 sê hy sê soos ons in hom uitgekies is om voor hom te wees. Weet jy, die Here het jou nie gekies om net kerk toe te gaan om met sy dinge besig te wees nie en ons moet daarmee besig wees. Maar hy het ons in die eerste plek gekies om met hom besig te wees, om in sy teenwoordigheid te wees. Die week toe ek weer oor die Onse Vader dink, toe besef ek, as jy na die Onse Vader kyk in terme van prioriteit, is God sy eerste prioriteit, Onse Vader. Dis 'n verhoudingsstelling. Weet jy hoe verlore mens Jesus? Jy vergeet dat het eintlik nie gaan oor die dinge van die Here, kerk toe gaan, Bybel lees, as sulks nie. Dit gaan alles eintlik oor my verhouding met hom. Mag ek en jy in hierdie tyd nie Christus uit die oog verloor nie, maar mag sy koms na hierdie aarde 'n werklikheid wees in my elke dag lewe. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u soveel bemoeienis met ons maak, dat u in verhouding met ons wil staan. Ons wil vra, help ons om in hierdie week ook so te lewe. In die teenwoordigheid, dat ons ook kan sê, nie ek is net in die dinge van my vader besig nie, maar ek is in my vader, ek is in Christus, ek leef in verhouding met hom. Dankie daarvoor. Seën elkeen in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy geluister het, mag jy 'n wonderlike dag geniet. Totsiens.